lang opgebouw het met lijnstander wat hulle diep gewen het. Soos Christo ook opgemerk het in die tweede helft in Suid-Afrika wat prachtig teruggekom het in die lijnstander en beter besit begin kry, kon kry om van daar te kon speel. Nou ja, intussen tyd lyk het vir my is Twigamala en James Small van die veld af. Heinrich Puls het opgegaan vir Suid-Afrika, tikskoppie naast Bota, Uli Schmidt. Suid-Afrika wat hierdie bal soek, kan hulle hom kry, dit lyk toch so, Robert de Pree met Michael Jones wat baie vlak lê daar, de Pree, Jakkalsdans, hierdie kant toe en daar die kant toe, verander van rigting, ingesny deur Heinrich Puls, eerste keer wat hy in die bal raak, Robert de Pree, naast Bota, verander weer van rigting na die diskant toe, deur de Pree, Pieter Muller, en Janne van Danie Gerber, en die kom van tweede drie. Sy 17de toets 3, grootste toets 3 drukker van Suid-Afrika. Suid-Afrika wat naas wat terugspeel, Uli Schmidt wat in drijf voor en toe. Suid-Afrika se voorspelers wat by is, wat een goeie losbal van Ben. Goeie losbal van Peter de Pree wat nou so piekie onzeker is. Maar Fools wat is plaatsvervang op die veld gekom het, oor die voordeellijn Beer, Suid-Afrika se voorspelers is Beer by, Pree met een aangee, naas wat vaststeek, terug aangee, ter ander richting, uit na Pieter Muller, Gerber, en as die lijn nabij is, dan teken Gerber punte aan, en op dieselfde kolletjie waar hy sy vorige drie gedruk het, word hierdie drie ook gedruk. Groot applaus vir Suid-Afrika, naas Bota, wat twee punte kan bijvoeg, en die eindpluitjie sal waarschijnlijk hierna blaas. 3-3 aan elke kant, naas Bota, hierdie een is tussen die palen deur, en dit is die einde van hierdie toetswedstrijd. Een historiese oomblik met een wedstrijd wat miskien nie altyd die soort rugby opgelever het wat Suid-Afrika die toeskouers wou sien nie. Jy sien een naalskraap oorwinning op die ou end, die Seeland wat wen met 27 punte teenoor 24 Twigamala wat beseer is in daar die laaste minute, eindelijk laaste sekondes feitlik van hierdie wedstrijd toe hy en James Small beseer is.